Goeiedag, ek het nodig om vandag vir jou te sê, Abba Vader sê, vertrou my, ek sorg vir jou. Is jou hart vasgevang in vrees oor wat môre bring? Jesus sê in Matteus 6 vers 34, julle moet dus nie oor môre bekommerd wees nie, want môre sal hom oor sy eie dinge bekommer. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. Hier praat hy nie van onverantwoordelikheid of 'n lewe sonder beplanning nie, maar van 'n hart wat vasgevang is in vrees oor die toekoms. Jesus, of sy Hebreëse naam Yeshua, verwys na die voëls van die hemel en die lelies van die veld en sê dat Abba Vader vir hulle voed en hulle mooi maak. En dan vra hy, is julle nie veel meer werd as hulle nie? En die belofte is dus nie, jy sal nooit uitdagings hê nie, maar eerder, jy hoef jou nie daaroor te vrees of bekommernis, dat bekommernis jou beheer nie, want jou Vader sorg. Ja, die Seun van God nooi jou uit in Matteus 6 vers 34 om in sy teenwoordigheid te leef, uit sy onverdiende guns en om te wandel saam met hom onder sy barmhartigheid. Om nie môre se laste op vandag se skouers te dra nie, en dit vra dat jy kies om onsse Vader te vertrou, selfs wanneer jy nog nie al die antwoorde sien nie. Dit is 'n geloofsbesluit. Jesus nooi jou om jou oë los te maak van wat kan verkeerd gaan en dit rig op wie God is, jou voorsiener, jou versorger, jou Vader, die goeie herder. En hierdie belofte geld ook vir jou. Wanneer jy doelbewus kies om sy koninkryk eers te soek, jou hart aan hom toe te vertrou, jou bekommernisse in gebed oor te gee aan hom, cast your cares onto him, dag vir dag in sy genade te leef. Dit beteken jy mag beplan, werk en wys wees, maar sonder vrees, sonder paniek, sonder om jou vrede te verloor. Abba Vader se belofte is nie dat jy nooit môre hoef te hanteer nie, maar dat jy dit nie alleen hoef te dra nie. So vandag se genade is genoeg vir vandag, en môre se genade sal môre weer daar wees. Die vraag is dus nie net geld dit vir my nie, maar ook kies ek om daarop te leef. En vandag nooi hy jou weer. Laat los jou bekommernisse. Los dit daar agter. Vertrou hom. En hy sê, ek sal vir jou sorg.